Uit God se woord lees ons vanoggend uit Efesiërs hoofstuk 3. Ons teks is die laaste deel van die hoofstuk, van vers 14 tot 21. Efesiërs 3 van vers 1 af. Daarom bid ek vir julle wat nie Jode is nie. Ek, Paulus, 'n gevangene, deur my diens aan Christus Jesus. Julle het tog seker gehoor van die opdrag wat God in sy genade aan my gegee het in julle belang. Hy het sy geheimenis deur 'n openbaring aan my bekend gemaak, soos ek dit hierbo kortliks beskryf het. En as julle dit lees, sal julle 'n begrip kry van my insig in die geheimenis van Christus. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak, soos God dit nou deur die Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis. Deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Van hierdie evangelie het ek 'n dienaar geword, 'n voorreg wat God in sy genade aan my gegee het deur sy krag in my te laat werk. Hoewel ek die geringste van al die gelowiges is, het hy aan my hierdie voorreg gegee om aan die heidene nasies die evangelie van die onpeilbare rykdom van Christus te verkondig. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborgde plan uitvoer, nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het. Maar nou het God die ryke verskeidenheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word aan elke mag en gesag in die hemelruim, soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring. In ons verbondenheid met hom en deur ons geloof in hom kan ons met vrymoedigheid en vertroue na God gaan. Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word, omdat ek om julle ontwil ly nie. Julle moet dit eerder as 'n eer beskou. En dan ons teksverse. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy Gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe, in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here, 'n goed versorgde babietjie in haar ma se arms beleef haar ma se liefde. Sy is gelukkig, want haar maagie is vol, en sy is lekker warm toegemaak, en sy hoor haar ma wat saggies vir haar sing se stem. Sy is nog te klein om te sê wat sy beleef,
Sy is nog te klein om te verstaan wat dit is wat sy beleef. Sy voel net baie tevrede. Sy is ook nog te klein om te weet, dit kan soveel anders wees. En so is dit ook maar met ons as gelowiges. Die Here gee vir ons alles wat ons nodig het. Hy verlos ons onverdiend uit genade deur Christus. En ons as mens se vermoëns is ook maar beperk. As dit by God se goedheid en genade kom, is ons nie altyd in staat om te weet wat dit is wat ons beleef nie. Ons is nie in staat om volledig te sê wat ons beleef nie. Ons is ook nie altyd in staat om te weet, dit kon soveel anders gewees het nie. Behalwe, as die Heilige Gees in ons werk, en daardie insig vir ons gee. Behalwe as ons onder leiding van die Gees bid, vir die vermoë, om God se werk in ons lewens raak te sien, en om dit te waardeer, en om daarom werklik kerk van die Here te kan wees. Alleen deur te bid, kan ons werklik die werk van die Here in ons lewens verstaan, en kan ons werklik kerk van die Here wees. As ons dit uit eie krag gaan probeer, gaan ons klaaglik misluk. Uit ons teks leer ons dat ons vir onsself en vir ons medegelowiges, met ander woorde die kerk, moet bid. En wat ons vir onsself en vir ons medegelowiges, die kerk, moet bid. Ons teks leer ons ook dinge wat ons nie uit die oog moet verloor nie, wat ons nie moet vergeet nie. Die eerste wat ons altyd moet onthou, is dat die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het aan God die Vader. Letterlik staan dit daar dat Paulus bid tot die Vader van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang het. Kinders word baie keer na hulle ouers of hulle grootouers vernoem. Ons het ons naam van ons Vader in die hemel gekry. En ons naam is die verloste kinders van die lewende God. Ons is sy kerk. Dit is hy wat in sy groot liefde mense uitgekies het om aan hom te behoort. Wat hulle deur sy seun van die ewige dood gered het, want hulle verdien dit as sondaars, die ewige dood, maar uit genade ontvang hulle die redding deur Christus. Dit is hy wat hulle ook hier op aarde in sy kerk bymekaar bring. As dit nie vir hom was nie, sou daar geen kerk gewees het. Ja, dan sou die gereformeerde kerk in Pretoria Noord en Acacia ook nie bestaan het nie. Dan sou ek ook nie vanoggend hier voor u gestaan het nie. Omdat die kerk aan die Here behoort, moet alles in die kerk gegrond wees op sy woord. Dit is sy kerk. En daarom het wat mense wil hê of doen in sy kerk geen plek nie. Behalwe as dit ooreenstem met dit wat God self in sy woord voorskryf. Opvallend in ons teks is dat Paulus nie vir die Efesiërs sê wat hy alles onder hulle wil doen en wat hy wil bereik nie. Nee, hy sê vir hulle wat die dinge is waarvoor hy bid. En daarmee sê hy eintlik, dit is nie ek as apostel wat onder julle werk en resultate behaal nie. Nee, dit is God self wat onder julle werk. En hy gebruik my maar net as instrument. Alles is van hom afhanklik en nie van my of
enige bedienaar nie. En daarom bid Paulus eerder as wat hy sê, wat hy vir die gemeente beoog. Ons het ook die opdrag en die verantwoordelikheid om vir ons gemeentes en vir die bediening van die woord te bid. Ons lees byvoorbeeld waar Paulus ook daar die opdrag gee in Romeine 15. Ek versoek julle dan dringend, broers, in die naam van die Here Jesus Christus en op grond van die liefde wat van die Heilige Gees kom, stry saam met my deur vir my te bid, dat God my veilig mag hou tussen al die ongelowiges in Judea en dat my hulp in Jerusalem aanvaarbaar mag wees vir die gelowiges daar. So die lidmate werk nie aan die bediening deur vir die bedienaars en vir die bediening te bid. Kerk is God se kerk. Hy weet wat hy in die gemeentes tot stand wil bring. Alles is genadiglik van hom afhanklik en nie van die bedienaars nie. Die dinge waarvoor ons moet bid, is dieselfde dinge waarvoor Paulus ook bid. En die dinge waarvoor Paulus bid is natuurlik ook dieselfde dinge waarvoor hy gewerk het. Maar hy het met die gesindheid gewerk van God wat deur sy krag in ons werk is magtig om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Dis 'n geweldige troos vir elke bedienaar van die woord, maar ook vir elke gemeente. God wat deur sy krag in ons werk is magtig om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. U het dalk allerhande verwagtinge van hoe u bedien wil word en hoe 'n gemeente moet funksioneer en wat 'n dominee alles moet doen. Maar nou sê die woord vanoggend opnuut vir ons, toets eers jou verwagtinge aan die woord van God. As jou verwagtinge nie die toets van die woord van God deurstaan nie, is dit valse verwagtings. Dan moet jy dit laat vaar. As jou verwagtings wel die toets van die woord deurstaan, vestig dan jou verwagtings op God self. Hy wat deur sy krag in ons werk is magtig om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Vestig jou hoop op God self om hierdie dinge in die gemeente te doen. Bid vir hierdie dinge en bid vir die mense wat God spesifiek geroep het om hierdie dinge te doen. En werk ook self aktief mee aan hierdie dinge. Dis die gesindheid waarmee ons die bediening in die gemeentes moet aanpak, met geloof en vertroue in hom, en nie in onsself of in mense nie. En daarom is die geheim vir enige dienswerk gebed. Dit is hoe God dit wil hê, en dit is wat die voorbeeld wat Paulus self ook vir ons stel. Waarvoor bid Paulus alles in ons teks? Die eerste saak waarvoor hy bid is in vers 16. Ek bid dat God deur sy Gees uit die rykdom van sy heerlikheid julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Paulus bid dat die Heilige Gees die lidmate innerlik sterk sal maak. God gee deur sy Gees vir ons krag om innerlik sterk te wees. En daarom moet ons ook daarvoor bid dat elke lidmaat, van die jongste tot die oudste, innerlik sterk gemaak sal word deur die Heilige Gees. Die Gees van God laat 'n mens mos nie onaangeraak of onveranderd nie. Nee, die Gees maak ons so bly en so dankbaar daarvoor dat Jesus vir ons versoening gedoen het aan die kruis, dat ons hom met hart en siel wil dien. Die Gees maak dat ons meer en meer die sonde wil afsterf en meer volgens die woord van God wil lewe.
Die Gees maak dat ons meer wil Bybel lees en bid. Dat ons God meer gereeld in die erediens wil ontmoet. Dat ons wil help wanneer die gemeente 'n projek aanpak. Dat ons met die gawes wat die Here ons gee, wil werk in die gemeente. Dat ons wil begin meeleef met die ander in ons wyke. Dat ons begin omgee vir die siekes en die oues en die eensames en die swakkes. En net die Heilige Gees kan daardie wil in 'n mens bewerk. Die Gees maak dat ons die evangelie wil uitdra aan lidmate wie se geloof vervlou het, aan mense wat God glad nog nie ken nie. Die Heilige Gees verander my wil so, dat ek my eie wil prysgee, en dat God se wil my wil word. Dis hy wat geloof aan ons skenk. Dis hy wat ons lei om nie meer in die sonde te lewe nie, maar om soos nuwe mense in Christus te lewe, wat God in alles dien en gehoorsaam. Dit is hy wat ook ons geloof versterk, wanneer dit swaar gaan met ons. Hy lei ons om nie moed te verloor of tou op te gooi nie, maar om in voorspoed dankbaar te wees, en om in teëspoed geduldig op God te wag. 2 Timoteus 1 vers 7 sê tog, die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. En dit is ook die Heilige Gees wat ons daarvan verseker dat God 'n doel het met alles in ons lewens. Dat hy alles tot ons voordeel en ons beswil beskik. En deur al hierdie dinge en nog meer wat ek nie genoem het nie, maak die Heilige Gees ons innerlik sterk. In die tyd waarin ons leef, waarin dit al hoe meer lyk of dit nie die moeite werd is om die Here te dien nie, moet ons innerlik sterk wees. Die lewe van vandag stel geweldige eise aan ons, selfs ook in ons kinders en ons kleinkinders. En daarom is dit noodsaaklik dat ons innerlik sterk sal word. Ja, ons leef in 'n tyd waarin jong mense baie maklik sê, ek is nou vreeslik gestres, ek sien geen toekoms nie. Die Heilige Gees maak mense innerlik sterk. Die Heilige Gees gee aan ons hierdie krag, en hy doen dit uit die oorvloed van sy rykdom en van sy heerlikheid. En daarvoor gebruik hy natuurlik nou altyd die woord. In eredienste, in huisgodsdiens, in katekisasie, in Bybelstudie, in jou binnekamer, in huisbesoek. Ja, die woord van God is die koppeling wat ons verbind aan die kragbron, waaruit ons krag kry om innerlik sterk te kan wees. Sonder die woord, sonder die werk van die Heilige Gees sal ons nooit innerlik sterk kan wees nie. En daarom gebruik God ook bedienaars van die woord om sy kinders deur die verkondiging van die woord op te bou, om innerlik sterk te kan wees. Maar dan val die klem gelukkig op die woord, nie op die bedienaar nie. En as ons innerlik sterk is, sal die eise van die lewe ons nie onderkry nie, sal ons nie so maklik moedeloos word nie. Nie as ons innerlik sterk is, kan ons so sout en lig werk, waar die Here ons roep. 'n Kind wat nee sê vir verkeerde dinge as sy maats hom wil verlei, is innerlik sterk. Iemand wat onder die verskriklikste beproewing aan God bly vashou in die geloof, is innerlik sterk. Iemand wat bereid is om ander in 'n krisis by te staan, is innerlik sterk.
En om innerlik sterk te wees beteken egter nie dat jy nou 'n super Christen is met geen probleme of geen swakhede nie. Nee, dit beteken jy weet waarom jou krag te soek. Jy weet dat jy in alles van die Here afhanklik is. Net wanneer jy jou eie nietigheid en swakheid en afhanklikheid van die Here besef, net dan kan jy innerlik sterk wees. As ons swak is, dan is ons sterk. Daarom, bid vir hierdie krag om innerlik sterk te kan wees. En stel jouself by elke moontlike geleentheid bloot aan die woord van God. As ons dit doen, dan sal die Heilige Gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan ons die krag gee om innerlik sterk te kan wees. Mag ons gemeentes wees van innerlike sterk mense deur die krag wat die Heilige Gees gee. Die tweede saak waarvoor Paulus bid is dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon. Eintlik bid Paulus dat Christus deur die geloof in julle harte sal bly woon, aanhou woon. Geliefdes, en hierdie is 'n ontsaglike, kragtige gedagte. Die lewende Christus woon in my. Ek wat sondig en nietig is, God deur sy Gees het kom woning maak in my. Hy het in my hart, in die diepste wese, my diepste wese, kom neskop. Dit beteken dat ons nie net sal glo dat Christus bestaan nie. Selfs die Satan glo dit en weet dit. Dat ons nie net sal weet van hom nie, maar dat ons hom werklik sal ken. Dat ons elke dag met hom sal leef. Dat hy deur geloof in ons harte sal woon. Dat ons ook soos Paulus sal kan sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Ander woorde, ek soek nie meer my eie belang nie, maar die van Christus. Ek leef nie meer vir myself nie, maar vir die Here. Hy bepaal selfs nou my gedrag. 'n Gemeente waar Christus in mense se harte woon, is 'n gemeente wat God dien en eer en gehoorsaam, wat vir mekaar omgee en mekaar se laste dra, wat soos God se huisgesin hier op aarde saamleef. Iemand in wie Christus deur die geloof woon, is natuurlik ook innerlik sterk. Hy kry sy krag deur die geloof van Christus self. En in 'n gemeente waar Christus deur die geloof in mense woon, word daar ook moeite gedoen dat Christus ook in die kinders se harte sal woon. Die verbondsonderrig in die huis en in die katekisasie en in die erediens is daarop ingestel om ook die kinders daarby uit te bring dat Christus in hulle sal woon. En ons moet ook daarvoor bid en daarvoor werk, dat Christus deur die geloof in ons elkeen, van die kleinste tot die oudste se harte sal woon, sodat ons ook innerlik sterk kan wees. Die volgende saak waarvoor Paulus bid, is dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Soos 'n boom in die grond geplant is, en soos 'n gebou wat op stewige fondamente staan, so moet ons in die liefde gewortel en gegrondves wees. En hierdie liefde is liefde onder mekaar, wat op God se liefde vir ons gegrond is. Ander woorde, omdat God vir ons lief is ons vir mekaar lief. Omdat God ons vergewe ons mekaar. Omdat God vir ons omgee, gee ons vir mekaar om.
Omdat Jesus vir ons intree by die Vader, bid ons ook vir mekaar. Omdat hy ons laste dra, dra ons mekaar se laste. As ons in die liefde gewortel en gegrondves is, dan sal dit ook sigbaar wees in ons omgee vir mekaar. Dan sal ons God se liefde vir ons aan mekaar uitdeel. Heel prakties, daar waar daar hartseer of siekte of eensaamheid of nood ook al is, wat ook al is. Dan sal ons ook God se liefde vir ons ondervind deur die liefde wat ons van medebroeders en susters ontvang. En dan is die gemeente 'n veilige ruimte waar ons mekaar kan toerus en versterk vir die storms van die lewe. En skep ons ook 'n hawe vir hulle wat so deur die storms van die lewe getuister is, dat hulle rus en herstel nodig het. So sal ons ook innerlik sterk word. Maar ons kan net in die liefde gewortel en gegrondves wees as ons God se liefde vir ons ken. En daarom bid Paulus ook, mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus is. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Iemand wat die liefde van Christus vir hom ken en verstaan, sy hele lewe word daardeur verander. Anders gestel, mense wat bombasties is, of wat ander benadeel, of wat skinder, of wat moeilik is om mee saam te leef, of wat lig geraak is, of wat net hulle eie voordeel soek, ken en verstaan nog nie Christus se liefde vir hulle nie. Sodra mens egter begin verstaan, Jesus Christus, die Seun van God, was bereid om te sterf, sodat ek vergifnis van my sondes kan ontvang, en daarmee saam die ewige lewe. Sy hele lewe word daardeur verander. Sulke mense begin dit dan regkry om God bo alles lief te hê en hulle naaste soos hulle self. Ook in hierdie opsig begin hulle dan om innerlik sterk te wees. En daarom moet elke dominee onophoudelik bid vir die gawe om Christus se liefde by elke moontlike geleentheid aan die gemeentes bekend te maak, sodat lidmate in staat kan wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Maar u moet ook daarvoor bid en by elke moontlike geleentheid Christus se liefde prakties uitbeeld. Geliefdes, as ons hierdie dinge gaan doen, onthou dat die kerk sy bestaan aan God te dank het. Bid om deur die Gees innerlik sterk te kan wees. Bid dat Christus deur die liefde, deur die geloof in ons harte sal bly woon. Bid om in die liefde gewortel te wees. Bid om Christus se liefde te ken. Dan sal ons gemeentes wees wat doen wat God wil, en dan sal sy seën nie uitbly nie. Amen. Ons dank saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die gawe van gebed, dat ons enige oomblik met U kan praat, U die heilige God. En daarom bid ons dat U ons ook sal lei deur gebed en deur ons te verdiep in U woord. Dat ons sal onthou dat die kerk sy bestaan aan U te danke het. Dat dit U kerk is en nie mense se kerk nie. Dat U ons elkeen deur die Gees sal lei
dat ons ook innerlik sterk sal wees. Dat ons ook sal bid dat Christus deur die geloof in ons harte sal woon. Dat ons ook daarvoor sal bid dat ons in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Dat ons Christus se liefde vir ons sal ken en daarom ook innerlik sterk te kan wees om hierdie liefde te kan uitleef tot eer van U naam en tot die opbou van ons gemeentes. Uit onsself is ons nie daartoe in staat nie. Ons weet, U alleen kan dit in ons werk deur U Gees en deur U woord. Amen. Liefdes, ons gee nou geleentheid vir die liefdesgawes, daarna sal ek die slotsang aankondig. Liefdes, ons kry die beruiming van ons teksverse in skrifberuiming 75 of 15:1. Kom ons sing skrifberuiming 75, 15:1, vers 2, 3 en 4. In vers 4, aan hom wat kragtiger in ons kan werk as wat ons bid of dink, aan hom die Here, bring ons in Christus ewig ere. Amen. Aan hom die ere in die kerk. Skrifberuiming 75 of 15:1, vers 2, 3 en 4, dan daarna bly ons staan vir die seën van die Here.
genade van Jesus Christus ons Here, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, is met u en bly met u. Amen.